Goeiedag almal en dankie dat jy luister na hierdie oordenking. Ons is besig om te praat van hoop of oor hoop. En ek is oortuig daarvan dat elkeen van ons het al by onsself gesê, ag nee wat, ek het gewag en gewag vir my droom, my hoop, maar dit het nie waar geword nie. Die Heer het nie gedoen wat ek gedink het hy sou doen nie. Almal om my word geseën, maar ek sit steeds hier met dieselfde ou onbeantwoorde gebede. Ek is siek en sat gesukkel, ek gaan nie langer glo en ek gaan nie langer hoop en ek gaan nie langer verwagting hê nie. Vergeet dit, ek gaan alles los. En jy weet, die Heere antwoord ons daarop, maar hy probeer ons ook aanmoedig hier in Hebreërs 10 vers 23 deur te sê, laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou. Nou hierdie is 'n baie belangrike vers. Ons moet gaan kyk na hierdie twee woorde, onwankelbaar en dan vashou. Dis uiters noodsaaklik om te weet wat hierdie woordjie vashou beteken. Die Griekse woordjie is katego, wat letterlik beteken om iets te omhels, om dit dan baie styf teen jou vas te druk en om nie toe te laat dat iets of iemand dit van jou wegneem nie. Vashou. En onthou, hy praat hier van Bybelse hoop. Katego vashou skilder in ons die prentjie van iemand wat sy hoop, sy droom, sy verwagting styf vashou en beheer daaroor neem. Met ander woorde, hy doen iets daaromtrent. En wat nie sal toelaat dat enige iets dit sal wegneem of vernietig nie. Kom ons kyk nou na die tweede belangrike woord in hierdie vers, dat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou. Nou hierdie woordjie onwankelbaar is in Grieks aklines. Wat dui op iets wat nie kan buig of knak nie. Iets wat absoluut onbeweeglik vasstaan, stabiel, geankerd en blywend. Dit laat my dink aan daarin Psalm wat sê jy sal wees soos 'n boom wat geplant is, né? Aklines beeld 'n gesindheid uit wat onbuigsaam, onveranderlik, vas, stabiel en onbeweeglik is. En jy weet, wanneer ons hoop vestig op wêreldse dinge, ag ek hoop dat die kragonderbreking sal nie meer daar wees, of ek hoop dit gaan goed reën ensovoorts, dan verander ons eintlik ons gesindheid teenoor wat die Here gesê het. Is dit nie waar nie? Met ander woorde, dit dui op 'n persoon, aklines, wat weier om selfs 1 millimeter weg te beweeg van dit wat hy glo, dit wat hy verwag en dit wat hy hoop om te laat gebeur. Beloftes van die Here, né? En met hierdie twee Griekse vertalings in gedagte kan Hebreërs 10 vers 23 letterlik soos volg gelees word. Laat ons begin om soos die Here onsse God te dink en te praat. Kom ons gryp elke belofte in gehoorsaamheid styf vas en bely dit. Omhels dit met jou mag en laat dit toelaat dat enige iets of iemand dit van jou wegneem nie. Die is absoluut gedetermineer om onbeweeglik en onbuigsaam te wees oor dit wat jy glo, dit wat jy hoop en dit wat jy bely. Ag, ek wil jou aanmoedig, besluit vandag om nooit hoop op te gee nie en ook nooit sal ophou glo in die woord van die Here nie. Beweeg onverpoosd vorentoe, al neem dit dalk langer as wat jy gedink het. Moenie luister en reageer op enige iets wat mense sê of wat gebeur nie. Want die Here is 'n waarmaker van sy woord en beloftes, hoor, onthou dit. Kies nou om te glo dat die Here sal doen wat hy beloof het om te doen. Vestig jou oë onherroepelik op hom, die leidsman en die voleinder van jou geloof. Ongeag hoe jy voel, ongeag wat enige iemand anders sê of doen, of hoe alles om jou lyk, wat om jou gebeur. Skop jou voete vas, jong, en staan vas in die geloof. Wys vir die duivel dat jy nie in jou geloof sal wankel nie. Wys vir die duivel dat jou hoop gevestig is op die waarheid van die Here se woord. Glo en bely onverskrokke wat die Here beloof het en wat hy ook gaan doen en sal doen. En wees dan verseker, as jy besluit om dit te doen, is dit net 'n kwessie van tyd voordat jy sal juig oor die oorwinnings in jou lewe. En weet jy wat, laat Psalm 37 vers 19 dan jy wat vashou aan geloof jou teks wees. Jy sal nie beskaam staan in die slegte tyd nie. En in dae van hongersnood sal jy versadig word. Ek wil jou verseker,
As jy vas staan in die Here, dan sal jy dankbaar wees dat jy nie moed verloor het nie. Want jy sal die manifestasie, die vervulling van jou geloof, van jou hoop, van jou drome en jou belydenis sien en ervaar. Want die Here sê vir jou in Hebreërs 10 vers 23, laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou. Want hy wat het beloof het, hy is getrou. Daarom wil ek jou aanmoedig, staan op, staan vas. Doen jou ding soos nog nooit van tevore nie, want hy wat het beloof het, is getrou. Ag, kom ons bid saam, Here, gee ons die krag wat ons nodig het om vas te staan, om onwankelbaar te bly totdat ons die manifestasie van ons geloof, ons hoop en werke sal sien en ervaar. Staan vas, my kind, sê die Here. Dankie daarvoor, Here. Amen.